groet u in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Ons is bezig met die proces om fase 5 met u te deel van heiligmaking. En my thema vir my boodskap vir ochend is die nalatenskap van een goddelijke voorbeeld. The legacy of a godly example. Je ziet, ons moet verstaan in hierdie tyd wat ons leef, dat God sy koninkryk uitbrei hier op aarde en dat hy van ons geestelike kampioene maak om sterk te staan in hierdie wêreld. Maar het is ook belangrijk dat ek en jy een voorbeeld vir ander sal wees daarbuiten. En dat ons ook sal sterker begin beweeg om dit wat God beplan vir jou en vir my, om sy leefstyl uit te leef, op hierdie aarde dit so te leef. Daar is een desperate uitroep in die lichaam van Christus vir een profetiese stem om een voorbeeld vir ander te wees, maar ook een voorbeeld vir die nasie te wees. Jesus roep sy disciples, ek en jy sy disciples, Jesus roep hulle om die sout van die aarde te wees, as ook die lig hier te wees. So ek en jy, as kind van God, moet ons positie inneem in die geestelike Zion, wat ek en jy een invloed uitoefen. En hier kom die profeet Jesaja in Jesaja 2, en hy gee vir ons die volgende profetiese skrifgedeelte. In the last days, the mountain of the Lord's temple will be established and the chief among the mountains. It will be raised above the hills and all nations will stream to it. Many people will come and say, come, let us go up to the mountain of the Lord, the house of God of Jacob. He will teach us his ways so that we may walk in his paths. Jy sien wat die profeet vir ons hier deurgee, as dat ek en jy ernstig is met God is, sal ons ook een voorbeeld vir ander wees, want die woord sê, wees heilig soos ek heilig is, en dat ek en jy weet dat ons is die tempels van die Heilige Gees, en dat die Gees van God ons in alle waarheid sal leer. Dan kom ons weer terug na die woord toe van die berg. Ek en jy is die berg, dit beteken as die symboliek van die berg, is dit dan ook een geestelike volwassen Christen wat een verskil maak. Maar nou gaan Paulus verder en hy kry openbaring wat hy vir die lichaam van Christus deurgee, waar hy sê in 1 Korintiërs 11:1, follow my example as I follow the example of Christ. Jy sien, ons is die voorbeeld om Jesus te volg in die leiding van die Heilige Gees. Maar wanneer ek dit kom om een goddelike voorbeeld te wees daar buiten, is daar ook twee uiterstes wat ons moet vermy. Ons moet baie versigtig wees, want soveel baie goed bedoelde christene kan in hierdie twee uiterstes, extremes, uitbeweeg en is baie gevaarlik. Die eerste een is wetticisme of legalism en die ander een is bandeloosheid, licentiousness. Ons het God regtig in hierdie tyd nodig om die goue middenweg te vind sodat ons nie uitbeweeg in uit hierdie twee uiterste nie. Nou kom ons kyk na die eerste een en dit gaan oor wetticisme. Jy sien, as ons praat van wetticisme, beklemtoon dit is 'n systeem van reëls en regulasies vir redding van geestelike groei en dit op en neer genade. It is an attempt to control people's spiritual lives
by giving them a set of rules to follow, and it's fundamentally the fruit of a religious spirit. Paulus waarsku in Kolossense teen hierdie godsdienstige gees, Kolossense 2 vers 20 tot 23. Aangezien julle deur saam met Christus te sterf, die bose wereld magte afgesterf het, waarom leef julle nog volgens wereldse voorskrifte soos, moenie vat nie, moenie dit eet nie, en moenie aanraak nie. Dit is alles dinge wat verbruik word en vergaan, soos dit gaan met mensgemaakte voorskrifte en leringe, met julle self uitgedinkte godsdienstige toewijding, selfvernedering en streng lichamelike discipline, het hierdie voorskrifte nogal die reputatie dat hulle wysheid bevat. Inderwaarheid is hulle nutteloos vir die beheer van die sondige geaardheid. So Paulus praat hier van, daar mag mense wees wat godsdienstig toegewyd is, hulle self gee vir die saak, streng gedisciplineer is, en baie voorskriftelik is, en dit het nogal die reputatie dat het wysheid bevat. Want jy sien, dis mensgemaakte voorskrifte en leringe waarvan moed en moenies. Wetticisme kan nooit een mens sy hart verander nie. Dit het geen kracht om met sonde te deel nie, dis net die werk van die Heilige Gees, wat een mens kan oortuig van reg en verkeerd. Onthou jy die jongman, wat by Jesus gekom het? Hy was so selfvoldaan en gesê, Jesus, ek onderhou die wet. Maar Jesus het deur hom gesien, en kyk na sy hart, en hy sien 'n area wat hy nog nie meer gedeel het nie, en dis hierdie hebsig waar het gang vir hom oor dit wat hy besit, en Jesus maak 'n radikale stelling vir die jongman en sê, gaan verkoop alles, gee dit vir die arm, gee dit vir die armes, en kom volg my, en ons weet dat die jongman nie kans vir dit gesien het nie. Maar kom ons gaan 'n bietjie verder, wat Paulus in Galasiërs 1 vers 6 sê. I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you by grace of Christ and are turning to a different gospel. Jy sien, wanneer ons begin ekstreem raak en wetties raak oor sekere goed, dan verkondig ons nie meer die ware godsdienst nie. Jy sien, God het vryspraak deur geloof, God gee vryspraak deur geloof, nie op grond van die onderhouding van 'n wet nie. Paulus maak dit baie sterk duidelik, of maak het duidelik, dat ons geloof in Christus die belangrikste is, maar daar is mense wat die geloof op Christus nog 'n sterkie bylas, en dan sê, deur die gebruik van Joodse wette, kan jy gered word. Onthou, dit is juist met daardie goeders wat hy in daardie tyd mee gedeel het. Met ander woorde, daar is 'n plusfaktor van Jesus is nie goed genoeg nie, of Jesus is nie genoeg nie, 'n mens moet nog iets van sy kant af ook doen. Dis 'n type van judaïsme, en dis 'n ander godsdienst. Wat ek hier moet verstaan, daar is 'n baie fyn skeidslyn wanneer het kom by die waarheid van die evangelie en een verdraaide evangelie, en die twee lê naby aan mekaar, toch is hulle heel verskillend. So ek en jy moet versigtig wees wanneer dit gaan oor hierdie saak van godsdienstigheid, wetticisme, dat ons nie daarin verval nie. Dan die ander belangrike ding van ook waar mense uiters in die teenoorgestelde richting kan beweeg, is om roekeloos te lewe. Dan praat die woord van, dis een lisensie van een verkeerde lewe. Een lisensie van een verkeerde lewe is bandeloos, wellustigheid, wilpsheid, al hierdie goed wat jou heeltemal van Christus af
mislei, verlei, zodat jij niet meer in contact met hom is nie. En soms gebruik mense recht in eie hande, wat verkeerd is, is niet meer verkeerd nie, en wat recht is, is niet meer recht nie. Wat verkeerd is, is recht, en wat recht is, is verkeerd, en dit raak heeltemal so deur mekaar, en ons kan nie bekostig om dit te doen nie. Jy sien, dan is daar ook mense wat niet gedisciplineerd is nie. Ek en jy kan nie daarby voorbij kom nie. As Christen is daar sekere disciplines wat ek en jy moet toepas dier die rechte keuses te maak, en as ons nie gedisciplineerd is nie, want daar is baie versoekinge daar buiten, daar is baie verleidinge daar buiten, en ons word elke dag geconfronteerd daardoor, en daardoor moet ek in Christus begin sterk staan, dier Christus in my, gaan ek nie toegee nie, want ek is een kind van God, en wanneer ek een kind van God is, laat ek hierdie goed nie toe in my leven nie. Maar jy sien, wanneer jy nie gedisciplineerd is nie, en jy begin hierdie goed toelaat in jou leven, dan, en jy keer het goed in jou leven, dan raak dit een verslaving. En een verslaving is een gevaarlike ding. Dit is een verkrachting van die christelijke vrijheid en het verander Godse genade in goedkoop genade. Denk bykie daar. Maar nou wil ek het verder van. Ons praat ook vanochtend van, ek en jy moet een voorbeeld vir ander wees. En hier komt Paulus met de aanname dat daar somtijds mense daar buiten is wat sogenaamd sê hulle is christene, maar hulle levensstijl pas nie daarby nie. En dis baie belangrik. Jesus het gesê vir sy disciples, ek waarsku julle, daar gaan mense inkom wat wolwe is in skaapkleer. Kom ons lees wat sê Judas in Judas 1 vers 4. For certain men whose condemnation was written about long ago have secretly slipped in among you. They are godless men who changed the grace of God out into a license for immorality and deny Jesus Christ, our only sovereignty and Lord. Hier praat Judas van dat daar mense sal insluip wat die wat een lisensie van roekeloosheid toepas en hulle wil nie aan die waarheid van God vasthou nie, en hulle maak daar die genade van God goedkoop. Jy sien, sy genade vir jou en vir my is verniet. Ons kan dit nie deur werke verdien nie. Ons is duur gekoop deur Jesus bloed, en ons waag dit nie om dit goedkoop te maak nie, om die lisensie van roekeloosheid, bandeloosheid, wellustigheid uit te leef en dit ontaard in een verskriklike ding nie. So kom Paulus ook, en hy gee vir ons die openbaring van genade, wat ek en jy moet verstaan, sodat ons ook ons lewe so sal leef, sodat ons een voorbeeld ook al sal wees waar ons beweeg. En hier kom Paulus in 1 Korintiërs 5, en hy praat specifiek met die lichaam van Christus, die kerk die breed, en hy maak nog een paar radikale stellings, wat ek en jy moet verstaan. So kom ons lees 1 Korintiërs 5 vers 7-12. Verwyder hierdie slechte invloed onder julle uit, sodat julle weer nuut en skoon kan wees. Want dit is toch wat julle in wese is. Ook vir ons is daar immers 'n paaslam geslag Christus. Kom ons vier fees, nie met die ou brood van sonde en onsedelikheid nie, maar die nieuwe brood van reinheid en waarheid.
In my vorige brief het ek vir julle geskryf dat julle nie met mense moet assosieer wat 'n onsedelike lewe lei nie. Daarmee het ek hoegenaamd nie die ongelowiges van die wêreld bedoel wat 'n onsedelike lewe lei of gierigaards of swendelaars of afgoddienaars is nie. Om dit reg te kry, sou julle hierdie wêreld moet verlaat. Wat ek bedoel het, is wat ek nou in hierdie brief bevestig. Julle moenie in die gemeente assosieer met iemand wat op Christenskap aanspraak maak en ten spyte daarvan 'n onsedelike lewe lei of 'n gierig aard of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadspreker of 'n dronkaard of 'n swendelaar is nie. Julle moenie eers saam met so iemand eet nie. Dit is nie my taak om oor die buitestanders te oordeel nie, maar dit is toch sekerlik julle verantwoordelikheid om te oordeel oor die binne die gemeente wat hulle op die manier skuldig maak. Hier kom Paulus en hy verduidelik dit, dat ons moet pas op vir die slegte invloed van mense in die liggaam van Christus. Die vraag wat ek vir jou en vir my moet vra is, lyk ek soos die wêreld? Doen ek soos die wêreld? Regverdig ek my soos die wêreld? Want weet jy wat doen ons baie keer? En ons maak ons skuldig daaraan, want ons sê, as hy so kan maak, kan ek ook. Dis 'n slegte voorbeeld. Dis hoekom dit verantwoordelikheid is, dat dit verantwoordelik is vir jou en vir my, om in integriteit te stap, in die waarheid te stap, en so ver moontlik reg te doen in hierdie lewe. Jy sien, God is besig om 'n nuwe generasie in sy koninkryk op te rig wat die lam navolg. Ons vier nou fees, nie op die ou brood van ons sedelikheid nie, maar op die nuwe brood van reinheid. En die reinheid, hy maak ons rein, sodat ons waarlik rein kan wees. En dis juist deur die geopenbaarde lam van wat Jesus Christus is, waarin ons leef. En nou kom Paulus weer eens en hy sê, moenie met sulke mense vriende wees nie. Wow, wat 'n sterk bewoording is dit nou nie in hierdie tyd wat ons leef nie, want dit wil vir my baie keer voorkom in die liggaam van Christus, als kan maar gaan. En daar is 'n tyd dat ons die goue middeweg van die waarheid moet vind, want die waarheid sal ons vrymaak, sodat ons in daardie waarheid sal stap, sodat ons ander ook kan leer dat hulle nie moet verval in hierdie twee uiterstes nie, maar dat hulle by die plek sal uitkom waar Christus hulle werklik vry kan maak. Maar kom ons staan net 'n bietjie stil by hierdie verskillende dinge wat Paulus noem van mense wat jy nie eers mee saam moet eet nie. Hy praat hier van seksuele losbandigheid. Dit is 'n ding wat mens in jou persoonlike lewe moet aanspreek en nou kyk. Want daar is soveel uitdagings wanneer ons by die goed kom, dat ons elke dag die Here se genade nodig het en dat ek 'n besluit moet maak dat ek my vreesmens daagliks moet afsterf. Dan praat hy van gierigaards. Dis die mense wat so lief is vir hulle besittings en geld. Maar die ding is, dis nie net hulle is lief vir dit nie. Die probleem is, hulle het selfsugtige ambisies en dit gaan net oor jouself en ander mense sal jy oor hulle loop om jou ambisies te vervul. Dan afgode. Jy sien, in alle kulture wêreldwyd is daar in sekere lande sienbare afgode, maar daar is net soveel onsienbare afgode. En hierdie onsienbare afgode wil jou beheer en baie mense begeer dit. En ons moet ontslaa raak van enige afgod wat 'n verwydering bring sodat jy nie meer by die plek is waar Christus jou wil kry wil hê nie. Dan kwaadpraters. Dis 'n baie gevaarlike ding
As jy 'n kwaad prater is, 'n kwaad steker is, jy altyd negatief is, jy altyd skinder van ander en allemaal afbreek, dis dodelik. Want het mag allemaal waarheid wees. Maar die feite het baie keer die mense nie reg nie. En wees versigtig om nie 'n kwaad prater te wees nie. Dan praat hy van dronkaards. Mense wat nie meer 'n gesonde wilsbesluit het om discipline in hulle lewe toe te pas nie, wat maar net alles laat gaan. En dis ook daardie plek waar ek en jy baie versigtig moet wees. En dan die laaste een wat Paulus van praat is dan oneerlike mense, en dit is mense wat 'n reputasie daar buite het dat hulle oneerlik is in hulle hantering van finansies. Ek wil vir jou sê, ek en jy as Christen is 'n rentmeester. En ek het nie volgende tyd om daaroor te praat nie, maar as jy 'n rentmeester is, het jy 'n groot verantwoordelikheid om jou lewe so in te ruim, so te leef, dat jy bepaald verantwoordelik sal wees vir hoe jy jou finansies gebruik en spandeer. Maar hier kom Paulus, nadat hy al hierdie goed gesê het, jy weet, hy sê nou, moenie saamlewe, eet nie, verwyder uit die gemeente, maar toch moet ons ook die genade van Christus verstaan, dat ons nie net moet veroordeel nie, maar dat ons eerder moet beoordeel, en dan gaan hy verder in Galasiërs 6 vers 1, en hy sê die volgende, brothers, if someone is caught in sin, you who are spiritual should restore him gently. But watch yourself, or you also may be tempted. Jy sien in die brief, wat Paulus hier aan die Korintiërs skryf, noem, wil hy graag die onderwerp opneem, sodat God se mense sal beskerm word deur die slegte invloed van sekere gelowiges. Dis 'n baie belangrike stelling, want ons gaan nou kyk wat hy hier in Korintiërs sê, want jy sien die inhoud van Korintiërs 8, wat ek vir jou nou gaan lees, sê hy daar is sekere Christene wat voel hulle is volwassen genoeg om vleis te eet wat een afgode geoffer is, sonder dat dit hul gewete sal pla, maar ook dat hulle dit nie in gedagte hou, wat se impak dit op die jonger gelowiges kan hê nie. Kom ons lees dit, 1 Korintiërs 8, 9 tot 13. Maar, wees versigtig dat jou vrymoedigheid om alles te eet, jou medegelowiges met 'n sensitiewe gewete in hul geloof laat struikel nie. Julle sien, dit kan makkelijk gebeur, dat iemand jou sien aansit vir ete in 'n afgodstempel. Omdat jy die nodige kennis het, besef jy daar is niks daarmee verkeerd nie. Maar, gaan jy nie daarmee jou sensitiewe medegelowiges aanmoedig om teen hulle gewete in afgodsoffervleis te gaan eet nie. Dan gaan jou sensitiewe medegelowiges deur jou kennis verlore, iemand vir wie Christus sy lewe gegee. So sondig julle teen Christus self, wanneer julle teen julle broers en susters sondig, deur hulle sensitiewe gewetens te laat seerkry. Daarom, as iets wat ek eet, 'n ander gelowige laat struikel, sal ek nooit weer vleis eet nie. Ek wil nie aandadig wees aan die val van 'n medige gelowige nie. Hier is belangrike beginsels vir elke gelowige wat ons moet verstaan. Die sleutel is, die volwasse gelowige moet altyd hul vryheid in Christus gebalanseerd hou, om nie vir ander Christene 'n struikelblok te wees nie. Hier wil ek 'n voorbeeld gebruik, waar jy alkohol in die openbaar drink of gebruik. Hoekom gaan ek die risiko vat om 'n struikelblok te word vir 'n jong Christen wat jou voorbeeld volg? Jy sien, hy het nog nie die dissipline soos jy om alkoholmatig te gebruik nie.
En ons stel ook een voorbeeld voor ons kinders. Maar het gaat niet net oor die gebruik van alcohol nie. Dit gaan oor die, jou voorbeeld als mens, wat jij daar stel, wat jij doet en wat jij zegt. Dit is een groot verantwoordelijkheid. Natuurlijk is ons nog niet volkomen nie. Maar wanneer ons gestruikel het, kan ons weer opstaan. Dan komt Jezus en hij is geweldig radicaal als het bij die zaak komt. En in Matthäus 18 vers 6 sê die volgende. Maar elkeen wat een van jullie kleinste wat in mij gloeit, tot een val brengt, voor hom zal het beter wees om met een meelsteen om zijn nek in die see te verdrinken. Men. Daar is skrif tref my altijd. En dat ons moet voorzichtig wees van ons doen en laten. Bij die huis, bij die werk, in die gemeenschap. Ons moet mekaar altijd verantwoordelijk hou, dat ons een voorbeeld zal wees bij die huis, bij die werk en in die gemeenschap. En dat ons daar die pad zal beginnen stap om te zeggen, Jere, ik neem verantwoordelijkheid voor mijn eigen leven, zodat soos ik Christus volg in zijn volkomenheid, zal ik ook een voorbeeld vir ander wees. Maar wat moet ik doen om nie een struikelblok vir ander te wees? Die woord sê in Romeine, offer hier die lichaam als een levendige offer vir hom. Dis een dagelijkse proces van afsterven. Morgen pil alweer een dingetje uit, dan moet je sê, Here, help mij, zodat ik in Christus sterker zal staan, of die woord sê, ik moet nie toegee aan hier die verleiding of versoeking nie, maar ik gee mijn leven, as plaats mezelf op die altaar, zodat u die werk kan doen, zodat u die verandering kan brengen, zodat ik heilig zal wees. Dan gaan we verder in die sê in Romeine, zodat ik afgesonderd is vir heilig maken, om zijn doel en zijn wil te volbrengen. Dan word niet gelijkvormig aan hierdie wereld nie. We zien, ons kan zo makkelijk inval en deel word van die wereld en die wereldse dinge. Ek sê nie, jy moet gaan afsonder daar in die woestijn nie, of wie weet sekere dinge toepas nie. Ek bedoel dat ons moet bedag wees dat daar dinge is in hierdie wereld wat vir jou makkelijk kan vastvang en een verslaving word en dat jy nie kan vrykom nie. So, leef een lewe wat ander wil volg, zodat jij niet een struikelblok zal wees. Ik wil graag in die boodschap, in die Engelse message, wil ik vir julle Romeine 12 vers 1 en 2 lees. Take your everyday, ordinary life, your sleeping, eating, go to work, and walking around life, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you're fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. You'll be changed from the inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it, unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity. God brings the best out of you, develops a well-formed maturity in you. Wel, goed gesê, jy sien, tussen die twee uiterste van die sogenaamde godsdienstigheid van moeds en moenies,
In die licentie van losbandigheid te leven is daar een gouden middenweg. Ek en jy het die verantwoordelijkheid om een goddelijke nalatenskap hier op aarde achter te laten. En dit is altijd, oor en oor sal ek dit beklemtoon, dat het gaan in my verhouding met hom. Ons kan, dat is geen plaatsvervanger vir een kind van God nie, is dat hy, dat ek in een verhouding met hom staan. Onthou, hy het jou eerste lief gehad, nou kan ek hom ook lief hê. Met in daardie openlijke verhouding, intieme verhouding, wat ek met hom staan. Onthou, God is ook een goeie God. Hij wil sy goedheid aan jou doen. So omhels die goedheid, die guns, die genade, die liefde van Jesus Christus, want hij is goed voor jou. Dit brengt jou op een ander dimensie, dat jy nie vastgevang word aan die wereld se probleme nie. Dis nie te sê, ons weet daar is probleme nie, maar het beteken, ek in die rechte gesindheid in Christus, en door die gesindheid in Christus recht te hou, begin ek een levensstijl te openbaar, en ek begin uit te dra dit wat Christus is, door my en in my. Die ander ding is ook, hou jou oë gevestig op hom. So ek sê, daar is soveel goed op hierdie aarde, en op die sociale media, wat ons so makkelijk kan afvat, en dat ons emotioneel by dit betrokken raak, waar ek my oë gevestig hou op Jesus Christus, en hy sal vir my deurkom, sodat ek in daardie waarheid kan stap. En hou jou altyd in Christus gereed, om elke dag te sê, Here, verander my. Dis een dagelikse proces van, dis een dagelikse groeiproces van heiligmaking, is om te sê, hier is ek. Die ou Gerrit het gesterf, die nieuwe Gerrit in Christus moet dageliks opstaan, en soos ek in Christus is, door sy genade, begin hy my te verander, soos ek, dat ek meer soos hy lyk. Ek sluit af. En ek lees hierdie gedeelte. That is how we establish the legacy of a God example. Offering our everyday lives to God. Embracing everything he does for us. Fixing our attention only on him and allowing him to develop a well-formed maturity in us. Wat het ek in die begin gesê? Jesaja profeteer vir jou en vir my vir vandag, dat hy seuns en dogters van heerlikheid laat opstaan in hierdie tyd, om sy koninkryk uit te bring, sodat hulle die wee, die weg, die waarheid absoluut navolg, en omdat hulle bereid is om op te staan in daar die volle openbaring van Jesus Christus, is dit ook so, dat hulle een voorbeeld is, daar buiten. En waar jy die voorbeeld is, word ander na die voorbeeld van Christus toegetrek wat in jou is, sodat hulle ook navolgers wil wees. Kom ons pas dit toe in ons leven, in hierdie tyd wat ons leef, dat ons die nalatenskap achter ons laat van een goddelike voorbeeld. In Jesus naam. Amen. Church, I need you to sing loud, okay? Because you believe this. From the highest of mountains to the depths of the sea, from the planets in motion
to the breath that we breathe. From the womb of the barren to the rich and the poor, to the dreams of the orphan, every heartbeat is yours. And you say, church, come on, the top of your lungs, you know it. Every tribe is